So saam met my in die atelier, iemand het nou klaar gevra, David, of David, sê change, wanneer is change op? So as jy nou wonder wie is change, is Johan Kleingeld, dat is sy bynaam. ja, ek moet sê my wereldkampioen, pleinbalspeler. So baie welkom Johan. Dank je Jorrie. Jissie, hy noem my Jorrie, net om vir julle te sê dat, hy was op een stadium my docent, toe ek 21 en 22 en 23 jaar oud was. Dit is een hele paar jaar terug. So ons kom een lang tyd en ek is iemand, en het klink altyd, mense kyk na my, en my persoonlikheid lyk soos iemand wat gereeld laat kom of iets, en ek is geweldig gesteld om hier laat te kom hier, en dit het ek by hom geleer. Hy het vir jou ingedrul, jy mag nie eens in die klas ingekom, het jy laat is nie, want het is net gesê, dat jy nie respect nie, so jy het baie vinnig besef, jy kom hier laat nie. So dit was een van die groot lesse wat ek by jou geleer het. Ek kan nie glo dat jy iets onthou het nie. Ja, nee, ek onthou dit. Nooit gelyk of jy geluister het nie. Ja, nee, maar dis ADD, dit lyk, maar ek het ook een beetje gesag en probleem ons gehad. Ja, ja. So, ek kon nie sap met nie, man, hoogmoed. Hy herken het daarom nou, dit het een ruk gevat. Is een persoonlijke joke hier, ek wou nie my tiende vir Cornelius gee nie. Ah, jorda. Net ek en hy sal hy grapje vang en een paar ander charismate. So, Johan, ons gaan nou by jou begin. Vir my is dit bietjie skokkend nog steeds, maar dit is oor, weet, pleinbal, dit is een van die grootste sport in die wereld. Dit is die derde meest gespeelde sport, en dan die vinnigste, weet die pleinpie gaan, die wereld rek ons amper 495 kilo's een uur. En dit voel, met jou story wat ons nou by gaan kom, kan ek nie dink dat jy nie so bekend is as IB de Villiers nie. Versal jy, maar dit is net of my frustratie, want dit is fenomenaal. So kom ons begin, by die begin, ons gaan by alles uitkom, maar jy is Spina Bafina gebore. Jy het zwaar ons dier die medische goed, en ons sal net over die nieren ook kom. Maar as kind, en wat het precies is as sportman, en ons gaan net verduidelik hoe moeilik is het om op die vlak te compete met so iets. Oké. Kijk, Spina Bafina is, as mense my vraag, dan sal ek gewoonlik sê, dit is iets soos polio. Maar Spina Bafina is maar eindelijk in die baarmoeder, sal die babiekie sy rugmurg nog oop wees, en dan by geboorte is hy rugmurg nou toe. Maar by Spina Bafina dan bly hy oop. En dan kan het nou enige aantal infecties gee, en het kan enig iets eindelijk aantas. Van brein tot, in my geval het het nou my bene aangetas. Het is gebore met, hulle noem het duck feet. En so, hulle is helemaal binnen toe. Ja, dis moes nou TV, ek moes nou wijs. Jy kan wijs. Ja, dis so ingewees, en van die knie af onder toe was het maar papperig, en in my geval het het ook my nieren aangetas, maar weet, as jy gebore is, dan sien mense moes nou die bene. So vir die eerste 6 jaar was hulle allemaal gefokus op my bene, en ek was seker 4 van die 6 jaar of in gips, of in een of ander manipulatie, of in stitte, of wat ook al gewees, en eerst, toe dit net half reg is, want die proces was nou gewees, die dokter sal nou opereer, dan sal hy nou die spierkie bietjie aanpas, en dan die bene baie warm maak, en dan om nou bietjie twist, en dan in gips sit. En dan sal dit nou so vir paar weke so wees, en dan sal dit nou afval, bietjie herstel, en dan maar weer die proces so aanpas. So van dit af het dit toe nou tot daar gekom, en toe dit nou reg is, toe ewe skielik sien hulle nou, dat is fout met die niere. Dit is my eerste herinnering toe ek klein was. Mens onthou goed is, maar dit is die eerste ene, ons was by vriende gewees, van my paale, en toe ewe skielik wil ek het toilet toe gaan die hele tyd. En so na die 6de, 7de keer, toe sit ewe skielik net bloed. En toe kom hulle achter, maar herrig die niere is eindelijk die erger ding. En toe vir die volgende 3-4 jaar was ook in en uit die hospitaal uit enzovoorts, om hierdie niere nou te probeer rechtmaak, is eindelijk die niere en die blaas en die hele systeem, en eindelijk, daar was nie blaase gewees nie, dit was net kelke, daar is nou baie medische taal rondom dit, maar so 2 keer was ek nou maar amper dood gewees, en dit was nou tot so 19, en toes ek min of meer herstel, dit is nou eindelijk maar die medische, daar is nou weer een medische ding later. Ja, as ek op die omhoog kom. Ja, maar toe ek 10 was, was ek nou amper, kom ons sê, normalerig. Ek het nou klomp operaties op my bene gehad, en die operatiemerke op my lyf gehad. Ek is so lekker ene hier, so wat lyk soos een haai. Haai bite, en as mense my gevra het, het ek gesê, nee, ek het haai bite, haai het my gebyt in die see, mense my geglo nog. En toe ek nou moe geraak, dat die story te makkelijk is, toe sê ek in die Gariepdam, daai tyd was nou aan en aan, maar in die Gariepdam het een baber my gebyt. En dan het maar nog steeds gegloe. So, ja. Die man met die baber gebyt. Ja, en dan, jy het nou een boek geskryf, The Art, Beauty and Challenge of Excellence. Nee, dit is my baie eerlijke boek. Wat jy vat, hierdie story mooi, en vooral met die foto's, en net die context ook, ek wil jou pa as een groot sportman.
Ja. Jy weet, en hy het legendarische cheetah en ook toe die Karibeker wen en als maar, jy weet so, ouders het een verwachting en vooral so paalse sport, man. Ja. En dan, ek dink, die struggle wat jy weet gehad het, is dit een ding wat jy gemotiveer het, want jy is nog steeds sport, man. Jy weet? Nee, kijk, interessant, toe ek nou die boek geskryf het, ek is baie linksbrein, as jy miskien nou onthou. Mm. So vir my is 1 plus 1 is 2 en dis dit. Ja. So toe ek die boek skryf, toe sê ek, weet jy, my pa was nou die die Vrystaat, dat was nie cheetahs daai tyd, maar die Vrystaat rugby kaptein, ja. En my ma was die joelkoningin, en toe word ek nou gebore met spiedamofida met die voetjies. So in my kop is dit, allemaal gaan verstaan, weet, toe die editor, toe skryf sy dit nou in hierdie emotionele taal, my pa is hierdie Hercules van een man, en my ma is Aphrodite, en weet dit en dat en alles, en toe word hierdie ookie gebore. Maar op die einde van die dag, die verwachting was by my pa, natuurlijk, dat ek nou gaan rugby speel, en weet, dit was een groot teleurstelling geweest, maar tot hulle krediet, hulle het my nooit hanteer as hierdie ou voet toch ou sienkie nie. Dit is al een van die beginsels, wat ek in die boek probeer uitbring. Dit was een baie belangrike beginsel, hoekom ek later normaal kon gefunctioneer het, en nie myself as hierdie ou sienkie gesien het nie. So ja, dit is een element, maar dit het my nooit gemotiveer. Die motivering was eintlik, as ouwe sê, kan nie. Ja. Ek kan onthou toe ek nou begin, sport doen, en dan allemaal altijd so, my paar punte gegee, ach, en dan voei toch. Sjoe, dan het daar nou een monster uitgekom. Want, maar dit is een van die goed wat my rarig motiveer. My passie is, moet nie vir my sê, ek kan nie, en dan, Ami, my vrou, wat jy nou sal onthou. Ja. Ja. But by the way, toe hy in sy eerste jaar was, toe hy spelle vas, ek weet nie of jy dit onthou nie. O, ek het so'n story gehad met spelle vas. By sy eerste jaarskamp. En allemaal kyk hierdie ou wat is sy story en hulle gegel. Toe sê Ami, of Annemarie, my vrou, sê, hierdie ou genoeg het groot maak en entertainment. Tjoe. Oor, toe sê ek, ja, dat is die spelle vas. Ek moet dit geprobeer onthou van spelle vas. Ja, ek onthou. Ja, jy was weird geweest. Ek was bietjie weird. En die ander ding, my ma het ook sy Disselblom loopbaan gered, want toe hulle net begin het by Oudekraal, toe doen hulle optrede, toe is my ma die enigste in die crowd gewees. Precies. En hulle het hulle hele show nog steeds gehou, en toe is my ma... Was hulle die crowd? Net vraag jy nie so. Dit was ons... Nee, my ma gaan kyk. Dit was ons... Dit van hulle muziek nie, so. Dit was ons ding, as daar 1 mens is of 12 of 200, jy doen precies die selle show. Hoorie, ons gaan net nou verder gesels, ek wil nog praat oor die opskrif, jy maak klein geld van gebruik, wat my so slim was, en dan wil ek bietjie uitvind wie se nier jy nou het. As jy net ingeskakel het, ons gesels met Johan Kleingeld, ons laaste gas van 2020, en dis die manier hoe jy dit afsluit. Want 2020 het ons allemaal geleer, evers moet jy opstaan. Ons is allemaal het oog gevat. En jy het nou letterlijk en figuurlijk opgestaan, ons het vinnig die achtergrond gegee, super pleinbalspeler, africhter, die sukses, ek wil as ons op dit focus, ek wil hê mense met jou sommer gaan Google om te sien wat jy als gewen het. En dan die boek, The Art, Beauty and Challenge of Excellence. En dan, jare daarna is hier een artikel gewees, wat hier nou, ek dink SA kampioen was, en daartoe gestaan, hy maak klein geld van gebrek, wat net so, maar ons praat nie meer van gebrek nie, maar ek hou van die klein geld, so kom ons net om vir mense te verduidelik, ek wil vinnig focus op pleinbal, en dan ook, soos jy kan, het nog nooit in jou hele leven op jou tone gestaan nie. O, nee, dit kan nie. Vers net dat mense kan sien, wat nog steeds die effect op jou enkels, hoe pleinbal werk, en die feit dat jy internationaal op top vlak deelgeneem het. Dit is seker maar die een baie interessante ding. Toe ek nou, soos ons nou gesê het, toe ek 10 is, toe ek nou half en half gezond, daar was onderliggende goeders, maar kleinerig. Maar toe, omdat my pa hier die groot sportman was, en ek is toe in een sportskool en al sulke goeders, stel ek baie belang in sport. En toe begin ek enige sport probeer. Maar ek was regtig die starigste of tweede starigste in haar hele school gewees. Nou, ek vertel ek van so een maaikie wat starig was. Daar is ons altyd hierdie skole sport gewees. En dan het jy alles gedoen, want jy het probeer om een punte vir jou school te maak. En toe skryf ek nou in vir die 100 meter, wat nou, dit is maar jy net ingeskryf. En toevallig op die uitdinne, toe is ek en Duncan in die selle uitdinne. Nou, allemaal het nou van my gebrek geweet, want ek het nou hierdie snaakse loopstyl. En Duncan was die enigste aanhou in die hele school, wat een snaakse afwijking gehad het. Nou, hy het so armpie gehad met so een vingerkie. En toevallig, toe sien my vriende, maar ek gaan ten Duncan hardloop. En Duncan het ook hier die snaakse hardloop, en hier hardloop ek en Duncan toe nou teen mekaar, en die hele school het toe begin cheer net vir ek en Duncan. Ja, is correct. Wie gaan nou die starigste wees? Nou, in my kop het ek 2 van die wedlope in die jare gewen, en hy het 1 gewen. Hy het het miskien nou anders erom,
Maar dit is die nie amptelike skool, wie is die stadigste ou in die skool gewees? Ja. Nou dit is eintlik die agtergrond, want dit was my frustrasie, want in enige sport min of meer moet jy vinnig kan of beweeg of hardloop of rigting verander en dit is nou dit was my probleem gewees. En ek het nou 'n klomp ander sporte geprobeer, veral cricket en toe ek so 15 is, toe ontdek ek pleinbal. Nou pleinbal is mens moet dit maar eintlik gaan Google, maar dit is die tweede vinnigste liggaamsport in die wêreld. Net ijshokkie is vinniger in terme van rigtingverandering. Die pleinbal, jy het nou gesê 495 493 km/h is die wêreldrekord. So dit is verskriklik 'n vinnige sport en pleinbal gaan alles oor spring en lunges en dis alles op die bene. Maar toe ek die sport ontdek, toe is ek mal oor die sport gewees. Ek het regtig dit het my net die agressie in die sport en die spoed van die sport alles, maar ek was heeltemal glad nie gemaak vir die sport gewees nie. En dis eintlik waar my boek nou gaan is van daai 15 jaar wat die passie wat ek nou ontdek het vir die sport om dit oor te sit as die tweede stadigste ou in die skool oor te sit na 'n nasionale kampioen, internasionale kampioen ensovoort. Dit is daai proses. Want dit gebeur nie oornag nie. Vir my het dit omtrent 10 jaar gevat om te gaan van absolute beginner met al die frustrasies tot dan nou om uiteindelik 'n SA titel te wen en dan internasionaal te gaan, internasionale titels te wen. En ek wil daai tyd is nie daai tyd sit jy nie met die met al hierdie kennis en vaardighede en jy werk uit hoe jy jou loopbaan gaan. Ek net eenvoudig dit gedoen wat ek gedink het is reg. Nou met al my kennis en wat ek nou weet, helfte van die goed was heeltemal verkeerd. Maar op die einde ek wou. Daai ystere wil van ek sal, en dan as mense nou vir my kyk en vir my lag. Mense herken nou nog die eerste keer toe my gesien het. Toe hulle gedink is 'n joke. Weet hulle hierdie nou probeer pleinmaal. Hierdie nou probeer maar dis wat die vuur aangesteek het en dis eintlik maar wat my dryfveer is aan die een kant van ek sal jou wys ek kan dit doen. Maar dit is net dit beteken ook niks nie. Want daar's soveel goed wat moet gebeur om daai talent oor te sit in werklike resultate. Ja. En ek dink jy moes gekies het met cricket ook. Jy het saam met Hansie geopen oor Hansie jare terug, maar daai 5 dae in die son het jou bietjie gebreek. So jy was jy het regtig begin uitstyg op alle ander vlakke ook. Ek wil net vinnig praat want ek wil vinnig by die boek uitkom. Jy het jou vrou Senier. Wat 'n amazing story. Ja. Dis toe ek ophou toe ek uittreen pleinbal in 2005. Toe ewe skielik, toe gaan my liggaam net agteruit. As ek hierdie trappe van julle een vloer trappe optel, as ek bo kom om te asemhaal. En toe dog joeg, maar ek het nou onfiks geraak nou dat ek uitgetree het. En ander goedjies het begin plan, toe sê Annemarie vir my, joeg, maar jou gesig is bietjie geel. En toe gaan ek na die dokter toe. En toe ek nou by die dokter kom, hulle doen die toetse, toe sê hy vir my, hoor, daar's 5% van jou linker nier wat nog werkend is. Ja. So eintlik van daai tyd af, toe ek 6-7 jaar oud was, die nier het nooit regtig eintlik gewerk nie. Maar deur die jare het hy maar net versleg die enetjie wat gewerk het. En baie van die dokters gesê, die harde oefen en al die sweet en die gesond lewe en al daai goeders het eintlik my gehelp om so lank uit te hou. Maar toe in 2005 toe ek ophou, is daar niks van my hulp nie en toe die niere net eenvoudig ingegee. En 2007 toe ek begin dialyse kry, wat ook nou nie 'n grappie is nie. Yes. En 2009 toe het Annemarie vir my die nier geskenk en toe hulle sê ek het 'n oorplanting nodig, toe sê sy okay. Sy gee. Interessant, sy is nie dieselfde bloedgroep nie, maar sy is in die universele bloedgroep en dan sy haar weefseltepering en myne match, ek weet nie of dit 'n Afrikaanse woord nie. Die skenker gaan deur die hele sielkundige toetse ook. So sy moes weer 6 maande se toetse ook gaan, maar na die skenking is die skenker 100%. En dis ook deel van die boek se boodskap. Toe ons uitvind ek met 'n nieroplanting kry en ek het nierversaking en die risiko's is nou groot dat ek nou nie meer gaan maak nie. Ons net eenvoudig het gesien as 'n volgende uitdaging. Want daai beginsels wat ek geleer het, toe ek probeer van die stadigste ou na die beste in Suid-Afrika in pleinbal word en dan in Afrika en wat ook al, daai beginsels het ek deel van my lewe gemaak. Ek het 'n onderhoud op 'n radiostasie gehad en toe weet ek het ook soos hierso het ons maar net gehou vir dit. En toe vra hy, en al die goed kon ek lekker antwoord en vra hy vir my man, wat is die een ding wat jou deurgedra het in die swaar tye? En vir oomblik het my gehaat. Toe akkel ek, maar die punt is, dit is nie een ding nie. Dis die som totaal van al hierdie goeders wat mens deel maak van jou lewe.
En toen ik die neuroplanting moest krijgen, een Annemarie's manier van denken, dezelfde manier van mij, dat is niet nog een uitdaging. En dit is deel van die rede hoekom die oorplanting so suksesvol was. Want is 'n uitdaging. Daar begin ons om ons te leer. Ja, dis net nog 'n ding. So interessant in die boek vertel ek 'n paar staaltjies wat moes gebeur het terwyl ek op dialyse was. Was ek die nasionale pleimel afrigter en die Olimpiese spele het ek na toe gegaan met dialyse goeders. So ek het dialyse gehad in China, India, Suid-Korea, Egypte. Maar ons kon nie vir die ouens wat in die Here sê ek het dialyse, want sal hulle my nooit oorsee stuur nie. So ons het met die internet wat nou nog nie goed wees was daai tyd nie, het ons uitgevind hoe kom ek in China 'n hospitaal wat ek moet uitglip by die village van die Olimpiese spele om 'n dialyse elke tweede dag te gaan kry sonder dat mense uitvind in China met my ure sit nie. So ja, so 3 ure en maar die aansit en die afsit is 4 ure van jou tyd. Jy moet verdwyn. Ja. Jo. So die beginsel is dit was net is 'n ding om deur te gaan het. En my nier was regtig toe hy oorgeplant is. Daar's risikofases vir daai eerste paar maande na die tyd, maar myne het gevat en ons gegou en dit was net deel van die uitdaging wat oorkom is. Kom ons gaan vir die volgende uitdaging. Ja. Kyk, een van sy flou woorde was haar in Buckingham Palace toe land hy in die Queen se stoel wat fenomenaal is. So dit mag sy, nie. Hy het sê jy mag my maar jy het. So ek wil dit vinnig dis hoekom ek sê hierdie boek jy skryf hom en dat jy hierdie beginsels wat jy ingesit het, maar ek wil hulle motiveer. Waar kan hulle die boek kry? Is hy online ook beskikbaar? Ja. Kan hom koop? Bestel hom by jou? Kyk, die lockdown het nou eintlik maar dis die een voordeel vir dit gewees. My gewone besigheid is ek doen opleiding en dan doen ek sportafrigting. Ja. Nou nie een van daai goed kon ek in die lockdown gedoen het nie. Maar die voordeel is ek kon toe die boek geskryf het. Weet julle ouens wat nou in entertainment is, mense het altyd jy het 'n boek, maar ek sal volgende jaar doen. Yes. Maar met die lockdown is hy nou gedoen. En dit is eintlik die voordeel wat ek nou uit hierdie lockdown gekry het. Maar die beginsels is eintlik die belangrike ding. Ek dink dis waar jy nou heen gaan, ja. Ja. Okay, dit moet so hulle gaan jou kan kontak, maar dit is maklik hulle Google net Johan Klein Geld. Ja, die H groep. Ja, toe ek nou die boek begin, so ek het nou eers self gepublish. Ja. Ook ek die mense aan wie ek hom nou verkoop het is nou nie 'n geslote groep nie, maar as mense wat my ken of mense wat vir my weet. So nou kon ek al die terugvoer kon ek gekry het okay, en nou is ek besig om te praat met 'n paar uitgewers okay, om daar te kry. So op die stadium is by my en op die internet beskikbaar en so aan, ja. En ons kan jou ook boek vir daai motivering en al daai goeders en dit help altyd met die sport manne. Maar Johan, my laaste sin wat ek kan onthou is jy kan nou en dan as jy sien jy moet so een shot gee om te wen, dan breek jy daai pluimpie so in jou hand. Geen ja, maar nou so nie, nou nie die vuil. En dan gaan ek jou grootste triek nou op nasionale televisie uitlap. Ja. Hy sal na sy opponent so stap en dan sê hy vir hom sê internasionaal, "It's a funny thing you're doing there with your backhand." En dan sal hy ou vir die hele wedstryd net dink, "Wat doen ek snaaks met my backhand?" En dan jy hom geknak. Jy sê ek onthou. Dit is snaaksste goeters. Ek weet. Hoor jy was 'n voorreg Johan, jy moet jou kersies geniet. Baie dankie Johan. Dankie dat jy ons laaste gas was. Great. Ons gaan groot.